Hierdie Dinsdag het ons 'n sterk koue front wat die land nader. Hy sal teen Woensdag die Suidwes-Kaap bereik met 'n yskoue lugmassa wat reg oor die land sal versprei deur die loop van die week. Nou, meeste van die reën geassosieer met die koue front sal val oor die westelike gedeeltes van die Noord- en die Wes-Kaap, waar meer as 50 mm reën moontlik is, wat kan lei na plaaslike oorstromings. Dan verwag ons ook dat vriesvlakke laag genoeg sal daal vanaf Woensdag vir ligte sneeu oor die berge in die Wes-Kaap, oor die hoë liggende gebiede in die Kaap-provinsies, die suidelike Drakensberge en rondom Lesotho, ook so ver noord as Postmasburg en die suidelike gedeeltes van Namibië. Maar voor dit alles sal dit meestal droë Dinsdag wees, so hier is jou Dinsdag weer voorspelling. Op ons sinoptiese analise kan ons sien hoe daai sterk koue front hierdie Dinsdag die land nader. Voor die koue front sal dit mistig wees oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap met 'n yskoue oggend oor die sentrale binneland waar wydverspreide ligterheid moontlik is, so wees asseblief waaksaam. Dit sal 'n meestal droë Dinsdag wees met laat aand misreën moontlik rondom Kaapstad en vroegoggend misreën oor dele van KwaZulu-Natal. 'n Noorde tot noordweste wind tel op en waai fris oor dele van die Kaap-provinsies voor die koue front, matig tot fris rondom die Suidweskus en noordooste winde sal fris waai rondom die Ooskus teen Dinsdagmiddag. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig oor groot gedeeltes van die provinsie, later temperature bo 20 rondom die Weskus met 23 in Vredendal. 'n Noordweste wind waai matig tot fris rondom Kaapstad, maar dit bly koel tot koud met maksimum temperature onder 20 grade oor die grootste gedeelte van die provinsie. Teen die middag sal 'n noordweste wind optel en fris waai oor dele van die Karoo met maksimum temperature in die lae 20s, na 'n koue oggend met net 2 in Graafrenet en Somerset Oos. Ook yskoud die oggend oor die noordelike gedeeltes van die Oos-Kaap met -4 in Aliwal Noord waar ryp moontlik is, winderig rondom Komani en Oos-London met 22 die middag in Oos-London. Aanvanklik mistig oor groot gedeeltes van KwaZulu-Natal waar misreën moontlik is, 'n koue oggend aanvanklik oor die binneland, later temperature so rondom die lae 20s met noordooste winde wat fris waai oor die ooskus. Koud en mistig aanvanklik rondom Standerton waar ryp moontlik is, later 'n sonskynmiddag oor die Hoëveld, maar dit bly koel, gemaklik in die Laagveld met 26 in Skukuza. Ook 'n gemaklike middag in die Bosveld van Limpopo met 24 in Thabazimbi en Bela-Bela, warm in die Laagveld met 27 in Phalaborwa. Koud aanvanklik met misskolle op plekke oor Noordwes, later 'n sonskynmiddag met maksimum temperature in die lae tot middel 20s. Aanvanklik mistig met wydverspreide ligte ryp moontlik oor dele van die Noord-Kaap, 0 die oggend in Carnarvon, -3 in Sutherland, later 'n sonskynmiddag, maar dit bly koel in die suide met net 15 in Sutherland en hierdie noorde tot noordweste winde wat fris sal waai. Ook 'n yskoue oggend wat verwag word in die Vrystaat met -3 in Fauresmith, -2 in Bloemfontein, wydverspreide ligte ryp is moontlik, later 'n sonskynmiddag, maar dit bly steeds koel met 17 in Ficksburg en Bethlehem. Ook aanvanklik mistig rondom die suidelike gedeeltes van Gauteng waar ligte ryp moontlik is met 1 in Vereniging, later 'n sonskynmiddag met 20 in Johannesburg en 22 in Pretoria. In ons buurland Namibië sal dit 'n sonskynmiddag wees, winderig teen tye rondom die kus en oor die binneland, 21 die middag in Lüderitz, mistig aanvanklik in Walvisbaai met 18 die middag, andersins is dit 'n sonskyn en warm dag in die noorde met 28 die middag in Oshakati. Teen Woensdag het ons daai sterk koue front wat in die weste arriveer. Hy bring wydverspreide reënbuie vir die westelike gedeeltes. Teen laat aand kan sneeu begin val rondom Sutherland, maar 'n winderige dag wat verwag word voor daai koue front oor die sentrale binneland met bergwindtoestande wat nou sal seker maak dit word vinnig warm oor dele van die Oos-Kaap. Teen Donderdag sal die yskoue toestande versprei oor die sentrale gedeeltes van die land met reënweer wat nou ook daar kan voorkom, net 12 die middag in Bloemfontein, 10 in De Aar, maar warm weer wat nou verwag word oor dele van KwaZulu-Natal met 30 die middag in Richards Bay. Al dis al van my af, geniet jou Dinsdag, tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.